Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenking tyd saam. Ons is besig om te praat oor Jesus' woorde, oor die Heilige Gees. Kom ons gaan kyk, Johannes 16 vanaf vers 9 af. Hy sê, in die eerste plek sal hulle nie daarvan kan loskom, dat hulle sonde gedoen het nie. Hulle wou mos nie glo nie, in my glo nie. Gister het ons gekyk na vers 9 wat Jesus gesê het, daar is drie dinge wat die Heilige Gees sal kom doen. Eerste ding, hy sal ons wys wat 'n sonde, tweedens, hy sal ons wys dat Jesus die antwoord is, en derdens sal hy ons wys van die oordeel van God wat kom. Die ou vertaling sê, die Heilige Gees sal ons oortuig van sonde, oordeel en geregtigheid. Nou kom ons praat oor sonde, die Heilige Gees wys ons wat sonde is. Dit is 'n groot vraag, wat is sonde? Ons het net in hierdie week so 'n gesprek met die personeel gehad. Wat is sonde? As jy die Bybel lees, kulture verander, mense verander, tradisies verander, gewoontes verander. Onthou jy die dae toe denim dra nog sonde was? Onthou jy toe sekere musiek, die ergste sonde was? En so kan ek aanhou en hoe tye verander het en hoe mense verander het. Ou Testament was vark eet sonde. Ek bedoel, ons almal weet nou hoe lekker is bacon elke oggend, né? So hoe het dinge verander? Wat is regtig sonde? En hy sê, Jesus of die Heilige Gees sal vir ons wys, sonde is om nie te glo nie. Sonde is om nie Jesus aan te neem nie. Sonde is om nie jou hele lewe vir Jesus te gee, om God lief te hê met jou hele hart, siel, verstand en al jou krag en jou naaste soos jouself nie. Sonde is om nie Jesus se woorde ernstig te vat nie. Hy sê, dis wat die Heilige Gees jou gaan kom leer. Wat is regtig sonde om nie in 'n verhouding met Jesus te leef nie? Kom ons bid saam vir die wysheid om regtig sonde in ons lewe raak te sien. Hemelse Vader, soveel keer skree die mense sonde, sonde, sonde. En dan is dit net kultuur, dis net ons smaak, dis net waarvoor ons bang is, dis net die vreemdheid van verandering. Here, mag ons raak sien wat is regtig sonde. Sonde is om nie in 'n hegte verhouding met Jesus te leef nie. Sonde is om my medemens seer te maak. Sonde is 'n liefdeloosheid teenoor God en mens en myself. Here, help ons om regtig deur die Heilige Gees raak te sien wat is sonde. Dankie daarvoor, Here, in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer.